welkom in die atelier bij die 8e DV1 Boerenmuziekcompetitie. Dit is die uitenrondes van die moderne afdeling. Uw gastheren is Simon Bruinders en Olly Viljoen. Goeienaand dames en heren en goeienaand ook aan u daar by die huis. En baie welkom by die tweede program van die 8e TV1 Boeremusiekcompetitie 1994. Olly. Ja, en die 8e competitie verskil inderdaad van die voorgaans deurdat ons verjaar 'n definitiewe moderne afdeling het en 'n definitiewe tradisionele afdeling. Daar het verskeie orkeste ingeskryf vir die competitie en die beoordelaars het toe nou die 8 beste moderne orkeste gekies. Volgens hulle mening en die 8 beste traditionele orkeste. Nou ons gaan eerst die moderne afdeling afhandel tot by sy halfeindronde. Met ander woorde, in die eerste 4 programme sien u die 8 beste moderne orkeste te mekaar speel. Die 4 orkeste met die hoogste punte, die kom dan in die 2 halfeindrondes te mekaar te staan en waar ons dan wys ons 2 semifinaliste aan wat dan in 'n finale ronde te mekaar gaan speel later. Dit is reg. En verlede week het Pieter Swarts en Pierre Retief se orkeste te mekaar meegeding en Pieter Swarts en sy orkes het gewen vir daardie aand met 71,92% teen 71,66%. Dit was aan naby. Ja, so komma iets het ek laas week gesê. Ek het dit nou nog nie uitgewerk hoeveel dit is nie, maar is baie naby. Aan die einde van die reeks sal Olly dit uitgewerk het. Ons gaan nou ons orkeste voorstel. U moet toch kyk, bokant elke orkest is 'n telbord. Nou, u moet daai telborde dophou, want na elke nommer wat 'n orkest gespeel het, verskyn die punte wat die beoordelaars gee vir die spesifieke nommer. Al 5 beoordelaars se punte verskyn daar. En dit is nogal baie belangrik dat u dit dophou. En op daai telborde gaan ons ook uiteindelik sien wie is die wenner van die moderne afdeling. Hulle kry R20,000. Die orkest van die traditionele afdeling kry ook R20,000 en hierdie R40,000 word vir ons geskenk deur Olaf Berg Brandewynkelders. Ons orkeste vanaand. Ja, hier aan my regterkant is Theo Erasmus en sy orkest. Ja, ek en Simon kies elkeen so 'n orkest. Hy het nou vanaand vir Theo hulle gekies. Ja, hulle is uit die Transvaal. Verlede week se Kaapse orkest nie so lekker gewerk. Nou, maar ek is bly, want ek hou van die vriendelike mense uit die baai uit. Port Elizabeth, Arnold Albi en sy orkest. Nou, wat speel jou manne? My manne speel Fanny Bos keerspel. Maar ons moet dan vir die mense, die kykers daar by die huis ook nog ietsie sê. Kyk, hulle moet nou, u moet nou daar vir afskrywe, haal gou die pen en die papier iewers uit, en soos ons verlede week gesê het, reg deur hierdie reeks moet u die nommers wat gespeel word, afskryf. Hoekom wat hulle dit doen? Later in die kompetisie gaan ons vir u vertel van 'n kykerskompetisie. Nou, die name van die nommertjies wat die orkeste speel, gaan vir u baie, baie belangrik wees, en u kan 'n groot klomp geld wen. Dis reg, en wanneer die manne 'n keerspel speel, dan gaan ons vir u een naam uit die keerspel sê wat u dan moet afskryf. En vanaand gaan Theo hulle speel die Fanny Bos keerspel en die nommer wat u moet afskryf is Daspoort Vastrap. En Arnold Albi en sy orkest speel die ou kenwysie van die baie bekende Hendrik Susan orkest Hoe ry die boere en u moet neerskryf Hoe ry die boere. Kom ons luister na ons twee orkeste vanaand. Thank you.
Dames en heren, ik wil u graag voorstellen aan die leier van mijn orkest. Het klinkt nice. Theo Erasmus. Nou, Theo is natuurlijk een oude bekende in die sin hier dat hij bij die SIK bekend was voor verskeie kenwysies wat hij geskryf het voor radio en televisieprogramma. Theo, baie welkom. Baie dankie, Simon. Ek kyk jou nou so, dit was nou nie aldag dat een mens nou so een jong man as orkestleier sien. Dit moet allemaal een rukkie gelede begin het, of hoe? Min dat het so 40 jaar gelede begin. Ook nie meer so jong? Ja, precies. Theo, wil jy die manne van jou wenspan sommer aan ons voorstel? Ek is bly, jy noem hulle een wenspan, ek hoop het is een wenspan. Ek is bly om hulle saam met my te hê, is een pyktomp musikante. Kom ons begin by Koot Brits wat die concertina speel, Koos Barnard die gitaar, sy seun Kobus basgitaar, en dan die drumspeler het hier so 30 jaar gelede van Skotland af in Suid-Afrika aangeland en van toe af ken ek hom al, en ons het al baie saam atelierwerk en ander werk saam gedoen, baie baie saam gewerk, Johnny Morris. Theo, en wat is jou volgende nummer waar jylle gaan speel? Simon, hy het die interessante titel Two Sharps. Nou sal al die mense vraag altyd nou vir my, waar kom die titel vandaan? Nou, jy weet, die concertina spelers hou daarvan om in die toonaard van D te speel. Nou D, want hy sif so lekker, hy is so lekker in D. Die toonaard van D het twee kruise, in Engels Sharps. En toe sê een bekende concertina speler op een dag, Nico van Rensburg, die liewe skepper het vir die jazzmusikante E-flat gegee en vir die boere Two Sharps. En toe komponeer ek die nommerkie Two Sharps. Klink soos a double barrel, dis nice. Theo, baie dankie. Nou, jy kan daar oorstap na jou manne toe, so dit is Two Sharps. En die nommer wat jy daar by die huis dan moet neerskrywe, is Two Sharps. So, sharpshoot, maat. Thank you.
Hier langs mij staan Arnold Olby daar uit die vriendelijke baai. Arnold, hoe gaan het daar in die baai? Dat gaat goed, dank je, Olly. Ik wil voor jou graag vragen vanavond. Ik heb de laatste week voor hem groeten gestuurd, maar ik wil bij graag weten, hoe gaat het met Niels Matthijs? Dat gaat goed, meneer Niels. Ik is dankbaar om te zeggen dat hij goed hersteld heeft van zijn ziekte. En hij heeft gevraagd dat ik vele mensen moet groeten stuur, speciaal voor jou. Baie, baie dankie. En hoe gaat het met boerenmuziek in Port Elizabeth? Ondanks die gulden, zoals je weet, denk ik is er alweer een type van herleving in boerenmuziek, wat ons baie waardeer. En trouwens, die orkest wat ons vanavond ISO heeft, het eindelijk sy ontstaan gehad door die boerenmuziek gulden. So ja, dit gaan goed en die boerenmuziek gulden gaan goed en ons is dankbaar daarvoor. Ja. So jy sê eindelijk dankie aan die gilde. Maar kom ons kyk wie speel vanavond saam met jou. Vat die microfoon as het makkeliker vir jou. Dankie Olly. Op klaverborde en vleelklavier, Kobi Botha. Op harmoniekitaar, Kobus Gous. Op ritmische kitaar, Niels van Rooyen. Op basgitaar, Dirk Black. En dan op die tromme, Johan Vermeulen. Baie dankie. Arnold, die is Kobi Botha. Nee, hy lyk vir my nog 'n jong knap. Hoe oud is hy? Ja, Olly, hy is maar net 20 jaar oud. Ja, verbaasend hoe baie jong mense deesdae boermusiek speel. Verlede week was hier 'n hele jong orkes hier gewees. Wat is julle volgende nommer? Die volgende nommerkie is 'n nommerkie van Paul Ferns, die Switserse wals. Nou goed, die Switserse wals van Paul Vins, laat ons hoor wat maak die manne uit die baai daarmee. Dankie Arnold. Thank you.
Die vrolijke Zwitserse wals. Nou, daar in Zwitserland is mos prachtige bergen. Maar niet zo prachtig zoals hier bij ons in Zuid-Afrika. En vooral daar in die Woesteromgeving. En dit is in die Goudini-Vallei. Nabij Woester waar Olofberg brandewijn gestook en verouder wordt. En Olofberg is natuurlijk die mensen wat voor ons die eerste prijs van 20.000 rand in elke afdeling gee. 40.000 rand al te samen. Ons heeft voor Olofberg baie, baie dankie. Baie dankie. Ek het sommer met die eerste oogopslag geweet. Vir Sarah is net die beste goed genoeg. Dis hoekom ek vir ma gesê het, dit moet net Kellogg's cornflakes wees. Jy sien, net Kellogg's gebruik 'n uitsoekgehalte mieliepit vir ieder en elke graanvlokkie. Dis wat hulle so ongelooflik knarserig en heerlik kraak lekker maak. Kyk nou mooi. Dis hy. Wys vir iemand besonders hoe baie jy omgee. Onthou, ontbyt is nie ontbyt sonder Kellogg's cornflakes nie. Is dit nie lekker nie? To his followers, the assassinated General Francisco Villa was a man of integrity who decided that action was better than suppression and poverty. He and his wild band of Mexican troops took from the rich and gave freely to those who didn't have. But he didn't give it all. Does his widow know where his treasure of gold is? Who knows? Where did he hide it? Join the mystery on NNTV Saturday, July the 16th. Crime Stop, and we need your help in identifying this man. Now, at about 2:30 on the afternoon of the 20th of February this year, he allegedly robbed a woman in Rand Park Ridge. Now, he's of average build with a dark complexion. If you know who he is, then please dial the Crime Stop All Hours toll-free number, which is 0800 11 12 13. Or you can also write to Crime Stop at Private Bag, X302, Pretoria, 0001, and all correspondents will be treated confidentially. And in this case, Clayton York is wanted in Cape Town for alleged fraud. He's 27 years old with dark hair and eyes. Remember that a reward of up to R250,000 is offered for information leading to the arrest of offenders of the law. And you can phone the information through to the Crime Stop office at 0800 11 12 13, and you don't have to give your name. Die gehoor sê dat hulle wil ook deelneem. Hulle wil ook deelneem, hulle wil ook speel. Hulle wil nou nie hier die orkeste moet alleen speel nie. Is daar so 'n kans? Ja, kyk, ons het mos 'n prys vir die gehoor. Maar nou moet ons, nou gaan ek eers vir u verduidelik wat gaan gebeur en nou gaan 'n paar manne miskien skrik. En dit is veral jou orkes. Ai. Is dit nou waarvoor jy hier is? Ek is bekommerd oor my manne nie. Ja, hierdie Skotse hoekie is... In hierdie Skotse hoekie is die name van baie bekende boerenmusieknommers. Ek het speciaal een Skotse hoekie gekies, want Johnny Morris, wat daar achter die tromme sit, is mos nou hoeka a Skot. En dan hou ek ook nogal van sekere Skotse producte. Maar in elk geval, in hierdie hoekie het ons een hele aantal bekende boerenmusieknommerkies sy name. Nou ons wil een gehoorlid vra om van ons een nommerkie te kom trek. Olie, ja, wat van die dame in die groenerige... Bloese langs die man met die trui in die derde rij daar aan die rechterkant. Sal u asseblief voor ons net voor hom toe kom? En die gehoor gaan vir u lekker aan 'n klap gee. Dis. Simon, jy staan nie voor wat ek sê nie. Ek wil gaan vanavond weer sê, jy kan nou maar gaan. Dames en heren, ek wil net vanavond sê verduidelik wat gaan gebeur. Die orkeste weet nie wat nommerkies is in die hoek. Maar hulle weet ook nie wat die dame se naam is nie. Wat is die naam? Goeie naam. Goeie naam, ek is Sonja. Sonja. Nou, ons gaan vir Sonja vra om een nommerkie eerst te trek. En dan gaan ons vir orkest A die nommerkie laat speel. En daarna gaan orkest B een nommerkie trek. En hulle moet hom speel. Hulle weet nie wat het is nie. Maar dit is bekende nommers, ons hoop hulle kan het speel. Maar dit tel nie vir punte nie, nie. Dit tel nie vir punte nie. Die beoordelaars, asseblief, hierdie twee nommers is nou een speeliekie vir die gehoor. Dit tel nie vir punte vir die competitie nie. Ja, verlede week het my ouwens sommer die verkeerde nommer gespeel.
Ja, dat hebben we goed gespeeld. Goed, Sonja, samen, trek voor trek, ons. Sonja. Dit is... Voor jouw orkest. Voor jouw orkest, Jacaranda Vastrap. Laat ons weer zien. Kan jij dan spelen? Zo, hierdie mannen is kookwaardig. Hulle is kookwaardig. Luister, hulle het hierdie nummer beter speel as die goed wat hulle geoefen het. Sonja, trek nou vir ons die volgende nummer vir my orkest hier, orkest B. Olly, my net nie loer nie. En dan lees jy sy naam vir ons. Die Sierberg Vastrap. Die Sierberg Vastrap. Arnold Olby en sy orkest gaan die Sierberg Vastrap speel. Julle kan hom in F of in D speel. Thank you.
nou lijkt hier aan deze kappen af. Ja, nee, maar die mannen spelen ook lekker. Ja, maar ik weet. Goed, 500 rand is tot u beskikking in die gehoor. Dit is voor ons geskenk door Pre-Weld Swysveiligheid en Gasvoorsieners van Pretoria. Pre-Weld Swysveiligheid en Gasvoorsieners van Pretoria het voor ons 500 rand geskenk vir die een van u wat die volgende vraag kan beantwoord. Ons, julle moet nou mooi kyk, Sonja, jy en Simon. Wie se hand gaan eerste opskiet? Steek net die hand op, dan sal ek vir u die vraag vra. Goed, die dames en heren, ek gaan die vraag vra en dan moet u die hand opsteek as u die antwoord ken. My vraag is die nommerkie Jacaranda Vastrap wat Theo Erasmus in sy orkes gespeel het. Wie is die komponis van die nommer? Die pink en die wit. Wie is die komponis? My oorlede broer Fanny Bos. Haar oorlede broer Fanny Bos. Fanny Bos. Maar wonderlik. Wonderlik. Ach, sta net op en dan sê net vir ons jou naam. Ek is Rosie Erasmus. Rosie Erasmus. Rosie, baie geluk. Jy kan na die afloop van die program jou 500 rand hier voorkom kry. Sonja, baie dankie vir jou saamspeel. Een lekker applaus vir haar ook. Nou ja, ons het ook ons kijkers nie vergeet nie, soos in die verlede het ons een kijkerscompetitie. Ons gaan vir u later, gedurende die competitie, vir u sê, wat u moet doen om twee baie groot pryse te wen. Ons het 6000 rand gekry, dit is vir een vraag wat in die moderne afdeling gevra sal word, en dit is vir ons geskenk deur Techno Gold, vervaardigende juweliers en Silver School van Kempton Park. En dan ook vir die traditionele afdeling, Simon? Ja, daar is ook 6000 rand te wen, en dit is 6000 rand superieur spaarrekening. En wie bedank ons? Boland Bank. Nou ja, jy moet die nommer kies, neerskryf wat die orkest speel. Wat speel jou orkest? Ja, wacht, die nommers wat die gehoor op die kijkers nou al op hierdie stadium moes neergeskryf het, was Daspoort Vastrap, Hoe Rij die Boere, Two Sharps en die Switserse Wals. En nou gaan ons bly hier in Europa. Nou gaan Theo en sy orkest wegtrek met die Portugese Wals. En ons spring terug Suid-Afrika toe met die Jukskei Vastrap. Portugal voort! Thank you.
Ons het gedink dat een motor wat soveel rygenot bied, ook eers veilig gemaakt moet word. Daarom het ons in die deure van elke nieuwe Opel Kadett twee staalsterk stale ingebouw. Wat jou en jou passagiers baie gerus behoort te laat voel. En heren, as die koue nou nog nie weggespeel is nie, dan sal dit nou nooit weggaan nie. Nou, hier kom 'n trailer vol shit. Ons het vir u vroeër vertel wat die wenners van die moderne afdeling en die traditionele afdeling gaan kry, maar daar is ook twee naaswenners wat aangewys gaan word, een in elke afdeling, en hulle kry elkeen R10.000, R10.000 vir die naaswenner in die moderne afdeling en R10.000 vir die naaswenner in die traditionele afdeling. En daardie R10.000 kom van Le Mon Tankers en Trailers in Standerton. Ons sê baie dankie aan Le Mon Trailers en Tankers in Standerton. En nou gaan Theo Erasmus hulle volgende nommer speel, en dit is 'n satieskeerspel, en die nommer wat u daar moet neerskrywe is Martie se Saties. Thank you.
Volgens die orkeste in die atelier is die belangrijkste mensen zeker die beoordelaars. Enige competitie heeft toch beoordelaars. Kom, ons stel hulle aan u voor. Ons begin daar aan die rechterkant. Twee mannen van platenmaatschappijen, Gavin Gibb en Kosi van Niekerk. En dan saxofoonspeler George Lammes, gitaarspeler liever, denk ik. Ja. Baie bekende concertinaspeler Willy Fourie. En nog een gitaarspeler, baie bekend, Hansie Rood. George, ek jammer, ek het saxofoon op my brein vanaand. Maar ons sê vir die beoordelaars, baie dankie vir die werk wat hulle ook hier doen. Arnold Albee en sy orkest speel hulle volgende nommer, ook een nommerkie uit die baie uit, de compositie van Niels Matthys, Kus Langs. Als jij graag krachtig bestuurt en
as competitie jou kos is. Dan staat een nieuwe stel weer, wat net voor jou wacht. Vroeger of later weet jij, agressieve bestuur ruïneert levens. Die nimmelijke Pietman Potgieter, en ik weet niet hoeveel van die kijkers bewust is daarvan nie, dat hij behalve jouw eigen muziek was, jy ook met baie ander mannen zijn muziek bezig in die platenbedrijf. Dat zeg, ik is 30, oor die 30 jaar in die platenbedrijf. Wat heb je eigenlijk gedaan dan? Ik was een snij-ingenieur, ik heb die platen, die LP-platen, die langspeel, die kies snij. En ik heb bij met Kevin McClellan, als ik die dingen verkeerd snij, wil ik die keel afsnij. Hier zit hy. Zo, dat is een snijzaak. Ja. Pietman, ons sien nou weer vanavond van Kobie Botha hier, hy is 20. Ons het verlede week, het ons tieners hier gehad, manne van 14 en 16 jaar oud, wat in die orkeste deelneem. Wat denk jy daarvan? Ek is, dit is verblijvend, want die jongspan, hulle is net disco maal en zo, maar het is lekker om die jongs, paar van hulle sien wat, baie van hulle, nou al belangstelling voor de muziek. Dat is baie mooi, ek is baie breed daarvoor. In jou lang loopbaan het jy moest nou al met een hele paar manne. Gee vir ons so paar name. Van Nico van Rensburg. 84. O ja, hy het daai jaar gewen die competitie. Was ek saam met hom. Well, ek het saam met mannen, soos, well, saam met Hans Rood, saam met Willy, al die mannen gespeeld. So daar is nou nie een man wat van boerenmuziek of iets weet wat jy nie saam mee gespeeld het nie. Nou, hier is Theo toch nou vanavond. Jy het met Theo ook gespeeld. Ons ken mekaar baie jare. Maar dan kan ons mis net nou, daar, ek sien daar staan een treklavier, dan kan ons mis net nou bietjie so akkel maak. Ja, ek sal geëerd voel. Olly? Ons sal net nou so ding doen. Pietman sal so net nou bietjie op die verhoog opgaan. Ja. Simon, baie dankie. Ek dink ons moet nou net die ernstige sy hier afhandel. Elke orkest kry nou nog een kans om te wys wat hulle kan doen. Dis hulle laaste kans vir punte. Theo Erasmus en sy orkest speel die Sterkfontein Vastrap. En Arnold Olby en sy orkest speel daar die nommerkie van, bekende nommerkie van Sissie en Willie Cooper, Son op oor die velde. Thank you.
die stryd is voorbij. En nou het die beoordelaars een kansie nodig om een beetje punten op te tel. En een beetje met die rekenaar te spelen en so aan. En dan kom ons nou ons belofte na. En ons nooi vir Pietman, potgieter. En hy gaan nou saam met Theo Erasmus' orkest, want hulle ken mekaar ons nou baie goed. Gaan hy vir ons een nommerkie speel. En die nommerkie wat Pietman speel is een van sy eie composities, Leonie se Wals. Ja, seker van hierdie orkeste wat blij is dat hulle nie teen Pietman hoef te kompeteer nie. Ja nee, ek sou so dink. Pietman, baie baie dankie. Nou ja, Simon, die beoordelaars is gereed, die groot oomblik het aangebreek. Ek is gewoon butterflies. Ja, ja ek ook, is tyd vir die uitslag. Kom ons kyk na jou orkest.
Orkest A 71,54. 71,54. Jy by my kant, jy kan hom lees. 71,30. Dit is weer. Ja. Orkest A is die wenner. En dis weer met komma iets iets. Baie geluk aan Orkest A. Theo, baie geluk aan julle. Baie dankie aan Arnold Olby. Dit was bitter na om mekaar gewees. Ja, nee, dit was na. Die man het mekaar opgekyk. Ons sê vir die twee orkeste, baie dankie vir die wonderlike boeremusiek van vanaand. En vir die wonderlike gees. Volgende week speel Dons van Sail en Eddie Basson te mekaar. En u moet sorg dat u kyk. En ook baie dankie aan ons gehoor en baie dankie aan u daar by die huis dat u saam met ons deurgebring het. En nou, terwyl ons 'n bonusnommer kry van die wenorkes van Theo Erasmus en sy orkes, gaan die mense hier in die gehoor, u kan maar so'n bietjie skuifel, en u daar by die huis kan ook maar so'n bietjie skud. Van ons kant af, baie dankie en goeienag. Goeienag.